Ons is in Gansbaai en dit beteken natuurlik net een ding. Wit dood haie. Hierdie lewensgrootte visse laat 'n mens dink aan Al Pacino en sy trawante in 'n maffia fliek. Nie iets of iemand wat jy graag in 'n donker steegie agter die kafee per ongeluk wil raakloop nie. Maar al lyk hulle so vol bravade, is wit haie nes enige ander haai op die oomblik in die sop, letterlik en figuurlik. Die grootste bedreiging is natuurlik haaivangste vir haaivinsop. Maar haainette op ons eie swemstrande dra ook by tot haai en veral wit haai sterftes. Wat is die eerste ding wat in jou gedagtes opkom as jy die woord haai hoor? Weet jy word bang eintlik? As ek haai hoor, skrik ek. Dit is gevaar in die water want dit swem. Dit is 'n predator soos hulle altyd op TV sê. Dan kom die water op en as die haai regtig kom en hy sien wit, dan kom hy met spoed om dood te gaan. Ik denk dat het een wonderlijke skipping is. Iets wat ons moet beschermen. En deel van die natuur waar die leer geskaap het. Hier heb ik een magneet en een stuk pijp. En dit vormt de basis van een navorsingsproject waardoor een groepje mensen op hierdie magische roofdier gedoen wordt. Nou, ek weet dit lyk nou nie eintlik na veel nie, maar byt vas. En jy sal sien hoe iets so eenvoudigs harmonie kan bring tussen die mens en die top roofdier van die oseaan. Wetenskaplik is beweer dat wit haie al langer as dinosourusse op die aarde is. Maar ten spyte hiervan weet ons nie baie van hulle. Ons weet dinge soos dat hulle omtrent 'n kilometer diep kan duik en dat hulle geweldige lang afstande kan aflê. Ons weet ook dat hulle 'n unieke elektromagnetiese prooi opsporingsmeganisme ingebou het. Maar wat ons nie weet nie, is hoeveel daarvan hulle in die see is. Gansbaai word nie verniet die wit doodshaai hoofstad genoem nie. Die wit haai getalle hier is van die hoogste in die wêreld. Dit lok beide toerist en navorser van al die uithoeke van die wêreld. Mike Ratsen en Sarah Andriotti kom uit twee verskillende wêrelde. Sarah is 'n Italiaanse akademikus. Mike maak sy bestaan uit die see. Maar albei deel 'n groot liefde en respek vir wit haie. En nou werk hulle en ander kenners sy aan sy om 'n alternatief vir haai nette te kry. Ek dink hierdie cage diving nou al van 1994 af. En elke jaar sien ons minder en minder haie. Die haie is besig om baie vinnig tot nie te gaan. The situation is more scary than I thought at the beginning. Everybody thought that we have thousands of sharks around here, but in actual fact we have much lower numbers. And the trend, if this trend carry on that way, we are going to see this species extinct sooner than later. Die getalle van sekere haai spesies het tot 90% afgeneem het in die afgelope 20 jaar. Dit beteken omdat haie top predatore is in 'n marine ekostelsel, is dit baie belangrik om hulle te help en te beskerm en want hulle is ook verantwoordelik om ekostelsels aan die gang te hou. En as dit die geval is, moet ons tog kyk na hoe kan ons haie help. Nou die haai aantal het oor die algemeen afgeneem as gevolg van die haai van soppe wat hulle maak en haie vang, maar dan ook haai nette. Die prof is reg. Ons het 'n paar kilometer haai net op ons kuslyn. En al is haai nette nie die grootste skerminkel as dit by dalende haai getalle kom nie, beteken dit nie dat ons maar ander pad kan kyk nie. Die haai nette is nie 'n net wat die haie buite hou en die mense binne hou nie.
Hulle maak hierdie diere dood as protection through eradication. 'N Dooie haai kan jy nie byt nie. Van die haie is nou ook 'n bedreigde spesies. So ons kan nie aangaan met hierdie ou tegnieke nie.